Ja. Luister vir hierso, hy sê: "Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees." Nou ek wil net vir jou sê, toe hierdie skrif uitgespeel het in die woord van die Here, was Jesus op pad na die kruis toe. En hy sê vir hulle disippels, ek sê vir jou, as jy gehoorsaam is en jy dra vrugte, gee dit my blydskap. Amen. Jesus. Kerk, het jy gehoor wat ek sê? Die Here sê, as jy gehoorsaam is en jy doen wat hy sê en jy's lief vir jou boetie en jou sussie, maak dit die Here opgewonde. Ja. My God. En hy sê hierdie selfde blydskap Jesus. sal in julle wees. Yes, Lord. Ongeag die omstandighede, ongeag of ek geld het of nie geld het nie, ongeag of ek geliefd is, ongeag of ek gesalf is in mense se oë. Die Here het geweet die disippels gaan 'n swaar lewe hê, kerk. Ja. Yes. Ja. En hy sê vir hulle, julle het hierdie blydskap wat ek het, het julle nodig. Yes. My God. Kan jy happy wees as daar nie kos in jou huis is nie? Ai, ja. Hæ? Ja. Kan jy gelukkig wees as jy vir mense bid wat siek is? Hulle word gesond, maar jy's nie gesond nie. Ja, ek prys. Ai. Ja. Kan jy? My God. Jy sien, maar die Here het geweet as hy die aarde verlaat, kom daar 'n belofte. Ja. En daardie belofte is die Heilige Gees. Jesus. Jesus. Jy sien, daar is 'n gedeelte van ons kerk wat ons moet besef dat there's a spiritual side of us. En ek wonder hoe lyk en ruik ons in die gees. My God. Ai, Jesus, ons het nou weer nie kos nie. Ons het nou weer nie geld nie. Bly complain. Excuses. Luister gou, kerk. Jy kan elke Sondag kerk toe kom en as jy kla en murmureer heeldag, Ja. My God. dan dra jy nie vrug nie. Ja. Because the fruit of the Spirit het niks te doen met wat ons eet of drink nie. Ja. Dit het niks te doen met mooi woorde en slegte woorde nie. Yes. It was never about earthly things. My God. But the kingdom of God is Jesus. love, joy, peace, long suffering. Wat was daar nog? Patience. Patience. Peace. Gemeente, God has given us the anointing sodat ons kan doen wat ons nie veronderstel is om te kan doen nie. Ek kan nie patience hê as 'n kar voor my inry nie. Partykeer gee ons hom sommer die vinger nie. Vat so 'n sy. So maar uitklim. Nou uit. Dan is die bekeringsbaadjie weg. Nou Julle sien wat ek van praat. Hand op leg. Luister, kerk. In Handelinge, toe die disippels gemartel was, het hulle nie gebid, "Here, help ons" nie. They prayed for the anointing. Yes. Hulle het gebid dat God hulle krag gee om te deurstaan dit wat hulle deurgaan. Gaan lees 'n bietjie. Hulle sê, "Here, steek U hand uit. Maak gesond, dryf duiwels uit deur ons. Give us the boldness to preach the gospel." Yes, Lord. Daai is die vrugte, gemeente. Waaraan herinner die Gees ons vandag? God kyk nie na die uiterlike nie. Hy kyk na jou vrugte. Ja. Wat jy draai. Wat praat jy by die werk? Jesus. Wat doen jy by die werk? Vir my so sê. Nee? Jou baas vir jou sê jy moet 'n ding doen, jy wil nie. Of hy's onregverdig, wat doen jy? Jy sien, die enigste manier hoe jy sien wat binne in 'n vrug is, is om net so bietjie te druk. Ja. As die lewe so bietjie druk, dan sien jy wat kom uit. Ja. Wat is jy dan? Dan 'n gemors. Hæ? Soos die swart mense sê, majita. Hey, my God. Nee? Dan hardloop ons gou-gou na die wêreldse mense toe. Sê, "Help ons." Ek prys God. Luister kerk, hier is dalk nie 'n woord waarvoor jy prepared was vanmôre nie. En ek het die Here gevra, "Here, hoekom?" Maar hy weet hoekom. Ja, preach, preach. He knows what's going to happen. Yes. Hy weet wat in ons harte aangaan. Ja, waar. Weet julle, kerk, ek sukkel ook soms met dit. Jesus. 'n Evangelist ook, ek sukkel ook soms met. Wat kom uit jou uit as daar so 'n bietjie gedruk word aan jou? Is daar so gepreek? Weet julle wat, die salwingsolie kom alleenlik uit as dit gedruk word. Hey, Lord. Wat kom uit ons uit? Ja. Toe ons kinders was, het my ouma so 'n ronde ding gehad, dan sny jy die lemoen in die helfte, dan draai jy daai sap van daai lemoen uit. Ja, my God. En dan proe daai goed partykeer soos grond, joh. Maar hy's oranje, hy's mooi, hy blink, hy putte, hy het alles. My God. Ja, Here. Ons is te gefokus op dit wat ons voor ons sien. Weet jy wat, die anointing op my lewe is nie meer as die anointing op jou lewe nie. Ons is almal een in Christus Jesus. Ja. Lord. En wat die Here my geleer het in hierdie week, kerk, is om vrug te dra. As die lewe druk, wat uit jou uit moet kom, is God se woord. Amen. Wanneer mense aan jou raak, dan vat jy nie offense nie. God se woord kom uit jou uit. Want jy's geanker in Jesus Christus. Dankie, Here. Ek gaan nou begin preek. Sê haleluja. Halleluja. Prys die Here. Jesus. Prys God. So die woord van die Here sê: Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende gee. Kerk, die Here Jesus wys na die kruisdood wat hy die volgende dag sou beleef. Hy sê hierdie selfde vrug, sê gou vrug. Vrug. Sê vrug. Vrug. Hierdie selfde vrug moet by jou teenwoordig wees. Dat jy moet bereid wees om te sterf vir jou broer en jou suster, soos wat ek bereid was om vir jou te sterf. Here, prys God. Hy het gewys na sy kruisdood. Pastoor, is daar iets fout met jou? Ek saam met daai vrou? Nee. Ek sal nie eens langs haar sit in die kerkie. Here, prys God. Ek sit agter, sy moet net daar bly. Gemors. Dis die waarheid, kerk. Waar. Amen. As die wêreld jou so 'n bietjie prikkel, as die wêreld jou so 'n bietjie druk, dan moet God se woord uitkom. We can only do that through the anointing of the Holy Spirit. Yes, Lord. Is dit maklik? It's not easy. Ja, it's not. Maar weet julle wat? God is not interested in our comfort. Hy stel nie belang of jy oukei is wanneer hy sy werk doen nie. Die dag toe Jona op in die son doodgaan, het Jona gekla, gemoan, gemurmureer, maar die Here het nog steeds gedoen wat hy wil. God's will is higher than your comfort. Ja. Amen. En God sê vir sy gemeente vanmôre, ek wil hê jy moet vrug dra. Amen. Baie van ons sê ons is connected aan die Here. En ons bely die Here Jesus. En ons steek ons hande op. Maar ons is liefdeloos. Ons is liefhebbers van geld. Ons is liefhebbers van genot. Ons hardloop na pastore toe. Jesus. Ons kyk na ander pastore op die TV. My Ek glo jy moet net een pastoor hê. As God jou 'n gawe gee, dien in die gemeente waar jy is. Okay, maar dit is nou iets anders. Die woord van die Here kom verder en hy sê niemand het 'n groot liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Ek gaan julle challenge vanmôre. Voordat ek aangaan, apostel, wil ek vir jou vra. Wie is daardie persoon wat jy nie langs aan wil sit nie? My God. Is hulle hier vanmôre? Is hulle hier vanmôre? Ek wil vir jou sê, as die persoon hier is, maak nou reg. Maak nou reg. My God. Maar kom ek sê gou vir jou, kerk. Die duiwel speel nie. As jy nie vrugte dra nie, gaan hy jou aankla by die Here. Nou sê baie keer mense, maar die duiwel kan nie in God se teenwoordigheid kom nie. Ek sê vir jou, die woord sê, Satan kom in God se teenwoordigheid en hy kla jou aan. O Here, het jy nou weer gesien die apostel, the man of God, het nou weer gevloek in die straat. Die Bybel sê he's the accuser of the brethren. Yes, hy accuse jou heeltyd. Hy accuse jou. Niemand gaan dit sien nie. Die duiwel sien. En ek maak jou nie bang nie. Hy het baie experience. Yes. Dis drie. Maar weet julle wat? He's defeated in the name of Jesus. Amen. Maar gemeente, ons kan nie leef soos duiwelse mense nie. Kan nie optree soos duiwelse mense nie. As mense tyres in die strate brand, dan brand julle ook nie. Nee. Nee, jy brand nie saam met hulle tyres nie. En as mense steel by die werk, dan steel jy nie by die werk nie. Jy moet anders wees. Yes, Lord. Sê vir jou boetie en sussie, jy moet anders wees. Ja. Here, ons prys. O Jesus. My Hy sê, ek beveel julle, ek noem julle nie meer ongeskiktes nie. Want 'n ongeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Kyk hierso, my mense. Laat ek gou vanmôre vir julle sê. Ek kan nie dink dat God, die Almagtige, so baie in die mens belangstel nie. My God. Die woord van die Here sê in daar stukke in die Romeinse tyd. As jy na die mark toe gegaan het, het jy vrugte gaan koop, jy het vis gekoop, maar daar was ook slawe te koop. En ek hoor nou die dag 'n storie van 'n ou op die internet. Hy gaan na hierdie markte toe. Dan koop hy al die slawe en dan laat hy hulle vry. My God. Jesus. Jesus. Dis wat Jesus gedoen het. Amen. Hy het jou vrygekoop, prys die Here. Hy het jou vrygemaak, prys die Here. Hallelujah. En weet jy wat? Ek en jy kan nie net wegstap van hierdie Jesus nie. Hy het jou losgekoop. Jy was 'n slaaf gewees. Hy het jou vrygemaak. Nou loop ons nie weg van die Here af nie. Ons loop na die Here toe. Yes. Praise God. Geen groter liefde nie. Laat hierdie vrug ook in julle wees, gemeente, en ook in my eie lewe. Hy sê, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van die Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Gemeente, hoor gou hier. Die Here sê, jy het my nie gekies nie. Ek sê, die Here sê, jy het my nie gekies nie. Amen. Ek het jou gekies, prys die naam van die Here. Dankie, Here. Hy sê hierso in vers 16: Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Hey. So, Sorry. laat ek gou vir julle sê, die dag toe ek my hart vir Jesus gegee het, het ek nie na hom gesoek nie. Ek was voor my huis, apostel, Yes, my God. besig om 'n brandewyn te drink en 'n sigaret te rook. Ja, ja. Want ek en my vrou was willeris die wildtuin gewees. Kyk, ons het van kuierplek na kuierplek. Ek het nie na Jesus gesoek nie, maar daar kom 'n dag, kerk, wat ek op my stoel sit Jesus. en something happened inside. Ek het nie my bekeer nie. Ek het nie gebid nie. Ek het nie vir Jesus gesoek nie. Maar hy het vir my gesoek. Amen. Toe ek opstaan van daardie stoel af, was ek nie meer dieselfde gewees nie. My God. Ek probeer nog my vrou ooreed. Sê vir haar, ek is klaar met drank, ek weet nie hoekom nie. Ek het nie meer lus om te rook nie. Ek het nie meer lus om te hoereer nie. Nou probeer ek my vrou ooreed, maar sy sê, ag man, môre suip ons weer. Prys die Here. Gooi jou sigarette weg, ons rook môre weer. Kerk, Draai maar môre. God het jou gekies. Amen. Ons is nie so smart nie. I choose God. Snert, jy lieg. Jou sondige natuur kies nie die Here nie. Amen. My God. En dis hoe ek weet hierdie Jesus bestaan in die werklikheid. As hy my kan verander sonder 'n kerkdiens, sonder 'n gebed. Ja, Here. Maar hoor gou hier. Jesus. Hy het jou uitverkies, kerk, om vrugte te dra. Hy sê, gaan uit. Verkondig die evangelie. Dra vrugte. Die volgende sê, jy het Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitgekies. Ja, om julle aan te stel en te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat ook al julle vra. In my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. Kerk, hierdie is so belangrik. Ek sê vanmôre vir jou, as jy nie die vrugte dra nie, gaan God jou nie gee wat jy wil hê. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nie jou boetie, jou sussie liefhet nie, gaan God nie vir jou gee wat jy vra nie. Jy sien, ons soek eers God se hand in plaas van sy aangesig. Amen. Jesus. God se woord kom in Matteus 6:33 en hy sê, maar soek eers die koninkryk en sy geregtigheid. Amen. En dan, sê dan, Dan. sal alles vir jou gegee word. Ja. Dan sal. Kerk, ons het 'n resep vanmôre. Die Here sê, ek het jou geroep om vrug te dra. En as jy nie vrug dra nie, moenie eens daaraan dink om my iets te vra nie. Yes. My God. Het jy al ooit gehoor 'n prediker sê dit vir jou? Want die predikers van vandag sê, name it and claim it in the name of Jesus Christ. Neem jou tannie in die Kaap, man. God het nie gesê name and claim it nie. Hy het gesê gaan en dra vrug. Is jy geanker in Jesus, kerk? Amen. Amen. Ek vra, as jy geanker in Jesus Christus? Amen. Hou op worry hoe die kerk lyk. Hou op worry of jy moet kerk hou of nie kerk hou nie. Dra net vrug. Die Here is nie so geïnteresseerd in die gebou nie. Praat ek dalk lelik? Nee, hy is reg. Hy is reg. Toe ek in Afrika was so 2, 3 jaar terug, het hulle kerk gehou onder die sterre. Daar's nie 'n dak nie. Daar's nie stoele nie. Jesus. Maar daai mense het liefde, man. Ek sê daai mense het liefde. Jesus. Hulle dra die vrug. Jesus. Maar as jy so na my kyk, ek lyk soos 'n wartlemoen. Ons almal kan seker nie dieselfde vrugte wees nie. Ek is 'n groot wartlemoen, ek hou van wartlemoen. Ek eet baie wartlemoen. Maar as jy my proe, moet ek soet wees, man. Hoor julle, kerk, wat ek sê? Dink julle hierdie boodskap wat Jesus ons gegee het is mooi? Is kragtig. En as ons toelaat om ons dit te verander, sê ek vir jou, jy sal enigiets vra wat jy wil en die Here sal dit vir jou gee. Amen. Ek en my vrou praat nou laasweek. Daar is niks wat ek die Here gevra het wat hy nie vir my gegee het nie. Niks. Zero. Toe ek die Here vra, Here, stuur my Afrika toe, toe stuur Here my Afrika toe. Toe ek sê, Here, gee my nuwe speakers, toe gee die Here my nuwe speakers. Toe ek sê, Here, gee ons 'n besigheid, toe gee die Here 'n besigheid. My God. Maar hy wil eers kom voel daarso. Wat is agter daai blare? Hoe voel hoe daar vrug is? Halleluja. Gemeente, die Here kom by 'n vyeboom. En hy kry geen vrug in daai boom nie. Niks. Hoekom het die Here kwaad geword? Hy het die vrug nie. Want hy het nie vrug nie. Nou sê ons, Here, as jy hierdie woord studeer, dit was nie die tyd vir vye om te groei nie. Here, hoe kan jy kwaad wees? Dis dan nie hulle tyd nie. Maar weet julle wat, by 'n vyeboom is dit eers die blare wat, eers die vrug wat vorm, dan die blare. Amen. Jesus. So as daar blare is, dan moet daar vrug wees. Jesus. Kom ons dra vrug, kerk. Dankie, Here. Ek wil vanmôre afsluit om vir julle te sê, kom ons wees lief vir mekaar. Kom ons dra vrug. Kom ons wees geanker in Jesus Christus. Jesus. Ons het nou baie lekker gelag, nee. Maar weet julle wat? God wil hê jy moet jou lewe geniet. Die apostels, die was seker die mense wat die meeste swaar gekry het. Die apostel Paulus sê, ek dink daar in 1 Korintiërs 3 of 4, hy sê, julle lewe soos konings. Ons is niks. Ons werk met ons hande. Hy sê, maar as julle regtig konings was, prys die Here, dan het ons saam met hulle regeer. Moenie dink omdat jou situasie daar is, die Here het jou nie geroep nie. Yes, Lord. You are called for a time such as this. Amen. En ek het 'n skrif op my hart wat ek baie graag met julle wil deel. Ek hoop ek kry dit nou. Die woord van die Here sê dat geen oog gesien het en geen oor gehoor het wat die Here gaan doen vir sy kinders wat hom Liefhet. liefhet, kerk. Liefhet. Ja. Dit was altyd oor liefde. Toe die kerk in daardie tyd deurmekaar geraak het en sê, maar ek hou van apostel, nee, ek hou van Apollos en ek hou van die en ek hou van daai en oom Paulus sê, hey, bring jou fokus terug na die fondasie toe wat Jesus Christus is. Yes. Amen. Praise God. My God. Kerk, as die Here alles by jou vat, gaan jy hom nog lief hê? Regtig. We say glory, hallelujah, Jesus, maar as ons bereid om alles te verloor? Ja, dat wil nie joke was. Nou sê mense, nee, maar Jesus het kom sterf, ons hoef nie meer te worry nie. Luister, kerk. Die salwing gaan jou vra om jou tyd, jou lewe op te offer heeltemal. Ek wil hê ons moet staan vanmôre. Ek is klaar. Ek is klaar vanmôre. Ek glo en ek vertrou dat hierdie woord vir hierdie gemeente was. En ek dink ook vir die mense wat nou kyk. Ek wil hê ons moet ons hande opsteek. En dan bid ek vir ons. Here my God, dankie vir u mooi woord. Here, ek wil vanmôre bid dat u ons sal help om vrug te dra. Ons gaan nie harder werk nie, Here. Ons gaan nie swoeg nie, ons gaan nie sweet nie. Ons is geanker in Jesus Christus. Here, ek bid van nou af as 'n gemeente, as mense ons offend, as mense ons te nakom, as die lewe ons druk, dat die woord sal uitkom. Dat die vrugte na vore sal kom, Here. En ek wil ook bid vanmôre dat U ons sal vergewe, omdat ons baie keer optree soos mense van die wêreld. Dat ons verwagtinge van U het soos die wêreld. Here, U bly goed tot in alle ewigheid. Here, ek bid nou ook, as daar enige iemand hier is wat depressie het, Lord, please uplift it by your anointing. In the name of Jesus. Amen. Ons bind jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. Dankie dat U Gees beweeg, Here. Die salwing doen net wat die salwing kan doen. Dankie vir U Gees, Here, wat 'n ding doen vanmôre wat baie vrug gaan dra. Dankie vir 'n voorreg, Here, om U woord te verkondig. In die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Ons kom maar sit, gemeente. Hoeveel tyd het ons nog? O, kan ons nog 'n uur gaan? Het nog tyd. Dis 'n uur. Hoe prys jy? Nee, ek joke julle. Ek joke. Gemeente, ek wil julle net bemoedig en dan gaan ek regtig klaarmaak. Die woord van die Here kom in Jesaja en hy sê, "It is by the anointing that the yoke is broken." Hy sê eintlik the yoke is broken by the fat. As jy kyk in die Amplified, fat beteken vet. As jy 'n groot man sien, sy pens hang op die grond. Dan sê jy, "Joh, hy man is prosperous, jong. Hy het klomp geld vir KFC." Nee? Maar weet julle wat? Die woord beskryf dit so, as 'n os 'n yoke om sy nek het, dan breek daai yoke omdat die os se nek groter word. Sy spiere, en dan breek daardie yoke. Of vanmôre net vir jou sê, ek weet nie wat se yoke op jou is nie. Depressie, angs, finansieel. Die Gees van die Here breek dit vanmôre deur die salwing van die Heilige Gees. En ons vat dit in die naam van Jesus Christus. Of vanmôre vir jou sê, this is a new day for you. Kan jy glo dat die Here jou situasie sal verander? Ja, pastoor, jy gaan huis toe, dan sit ek nou maar weer my ding. Luister, ons almal het challenges. En die Here maak gesond en hy rig weer op. It's not about you. Sê bietjie vir iemand, "It's not about you. It's about Jesus." Pastoor, baie dankie dat u ons kerk oopgemaak het vir ons. Ons is baie geseënd om deel van julle te wees. En kerk, ek weet jy is moeg. Ek weet jy het genoeg gehad. Ek weet jy wil al loop na die borrelstoor toe. Ek weet jy wil. Ek weet jy wil jou man of vrou se ore warm maak. Ek weet dit. Ons is mense. Laat ons nou nie te try te smart wees nie. Ek weet jy voel om pornografie te kyk op jou foon. Ek weet. Die temptations is daar. Maar die Here gee ons 'n key element of this. Die enigste manier hoe ons temptation weerstaan, is hoe? Prayer. Die Here sê vir die disippels, "Pray that you will not come into temptation." Jy sien, hoe meer ons bid, hoe minder dit goed hou vas op jou. As jy sondig, dan sê ek vir jou, jy bid nie. As jy besig is met duiwelse goed, ek sê vir jou, jy bid nie. As dinge nie beweeg in jou lewe nie, jy bid nie. Is jy honger vir die Here? Gryp die Here aan in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Here, ons prys U. Kan ons die Here prys gee? Halleluja. Kom aan, ons kan die Here beter prys gee. What a season of word. Sien, ons moet geconnected is. Baie